Mijn naam is Anton Gilfillan van Centrum Melk. Ik wil graag aan jullie demonstreren hierdie 1-punt melkmachientje van mij. Zoals jullie kan zien, hier is die cluster of die klouwstuk met sy speenhulse en sy speenkelke. Daar is ook een welfie wat die vacuum op en toe maak. Daar kan sien. Hulle is alles deeskynend met deeskynende pijp, dat je kan zien dat die koe klaar gemelk word. Hier is een deeskynende deksel om te zien dat die kan nie vol is. Of wanneer hij vol is, is dan een steel emmer wat je lekker kan was. Hier is een pulsator wat je kan stellen. Hier is een skroefie achter waar je spoed kan stellen. Hier die pulsator hardloop so 50, 60 sla per minuut. Hier is die vacuummeter. Ons gaan nou die vacuummeter vir julle toets. Hy hardloop die vacuum hardloop so op 50 kPa. Jou vacuumpomp, as hy opgestart word, hardloop hy so teen 80 en dan het hy hier die blauw gedeelte die reguleerder, wat hom dan mooi stel, dat hy precies op 50 hardloop. Hier is die vacuumpomp, is een olie vacuumpomp, wat baie goed werk. Hier is sy oliestelselkie, wat jy vol olie gooi. Hy het een gedeeltekie daar, wat hy so half, hierdie koppiekie half is, hy is gekalibreer, so jy sit hom net op, en hierdie vacuumpompie suig dan die olie baie stadig deur. Hierdie ander pijpie is maar net die olie wat klaar gebruik is van die exhaustkant, wat dan in een borrelkie gedruk word. Goed, om hierdie ding bykie op te start, kan ons sien, daar staat ons hom op, daar begin hy hardloop. As ons mooi kan kyk, kan julle sien, daar is die vacuum, hy kom nie op vacuum nie. So dit beteken wat jy moet doen, jy moet kyk na die hele machine en kyk dat alles mooi toe is, alles styf is. Goed, as ons hier kyk, dan sien ons, goed, hier is die probleem. As jy opstaart, hang jy jou klouwstuk hier, dan kan jy sien, hierdie welfiekie moet jy optel. Daar kan jy sien, so as jy hom optel en jy hou hom daar, dan sal jy sien die vacuum gaan op. Van dit keer laat al die lucht by die klouwstuk nie inkom. Daar sê, daar hardloop hy nou precies op 50 kPa. So dit is die melkmachientjie. Om hom te was is eintlik baie makkelijk. As ons gaan kyk na die hele machine self, dan besef ons dat jy het hier so twee wasgedeeltes, dit is die speenhuls wasborsel en die pijpwasborsel. Hierdie gedeeltekie gebruik jy vir 'n 3-speen koei. Dit beteken die speen wat dood is of wat mastitis het, sit jy hier in die klouwstuk, so dan melk jy dan net 3 spene. Ja, dit is die hele machientjie. Wat lekker is vir hom, jy kan so 10 koeie in 'n uur se tyd met hom melk. Wat ook baie belangrik is dat al sy spaarpartner goed kan jy by Centrum Melk kry. Indien jy 'n probleem het met die ding, dan neem jy 'n videoetjie, jy stuur dit vir ons en ons help jou onmiddellik. Daar is 'n boekie met al sy spaarparte. So ja, maak seker dat as jy hierdie ding opstart en opskakel, hy 220 volt elektrisiteit, dat jou kabel nie dunner is as 2,5 mm nie, en hy moet ook nie te lang wees nie. Hy word warm en dan sukkel jy met jou pomp, dat hy sy kapasitor op die pomp kan brand. So ja, dis 'n 1-punt melkmachientjie, ons is van Middelburg af, my telefoonnummer is 082-77-18407. Kontak ons het ook 'n 2-punt melkmachientjie beskikbaar, en indien julle enige kopklampe wil hee, of machine wil hee om bykie yoghurt en kaas en maas te maak, 30 liter, 50 liter, 100 liter, ja, ideaal vir die machine of 'n klein melktankie, kontak ons gerus. Baie dankie.